Kyk vandag na Psalm 32 en ek wil hom in drie dele opbreek. En kom ons kyk wat sê Dawid hierso. Vers 3. Toe ek oor my sonde geswyg het, het my liggaam uitgeteer soos ek heeldag om hulp geroep het. U hand het dag en nag swaar op my gedruk, my krag het opgedroog soos water in somerhitte. En ons sien waar Dawid stoei rondom sy sonde en hy weet nog nie hoe om dit te bely teenoor die Here nie. Maar dan kom ons by vers 5 wat sê: "Toe het ek my sonde bely, my oortreding nie weggesteek nie. Ek het gesê, voor die Here bely ek my opstandigheid en U het my skuld vergewe." En dan gaan ons na die derde gedeelte toe wat sê dit is waarom elke gelowige in 'n tyd van nood tot U bid. Selfs vloedwater sal hom nie skielik oorval nie. U is vir my 'n skuilplek. U beskerm my teen aanvalle. U laat my oorwinningsliedere sing. En ek dink hierdie is wat gebeur wanneer ons in verhouding staan met die Vader. Ons is baie keer sondig en dan voel ons ver van die Vader af en ons weet nie hoe om met hom te kommunikeer nie. Maar die oomblik wat ons ons sondes bely en wat ons in sy teenwoordigheid inkom, wanneer daar vrede tussen ons is en ek by hom gaan skuilplek vind, dan beleef ek sy vrede en dan kan ek oorwinningsliedere sing oor die goedheid wat hy oor my lewe bring. Jy moet 'n geseënde week hê.